Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 577 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 577, hoofstuk nommer 84, die uiteenbarsting. Surah 84, Surah Al-Inshiqaq, the rending asunder. Hoofstuk 84, die uiteenbarsting. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Wanneer die hemel uiteen sal spat en sy Heer gehoorsaam soos dit hom betaam, en wanneer die aarde uitgestrek word en alles sal uitwerp wat in hom is en leeg word, en sy Heer gehoorsaam soos dit hom betaam. O mens, u moet ywerig om u Heer se guns strewe, dan sal u hom ontmoet. Wat hom betref, wat sy boek in sy regterhand ontvang, hy sal 'n rekening ontvang wat maklik is om te vereffen. En hy sal tot sy volk in vreugde terugkeer. You know, he's passed the exams, né? On your right hand, and you passed your exam, you say Alhamdulillah, né? Maar hy wat sy boek agter sy rug ontvang, hy sal die verdoemenis begeer en die brandende vuur ingaan. Voorwaar, hy was vroeër vrolik onder sy volk en het gereken dat hy nooit hoef terug te keer na Allah nie. Ja, waarlik, sy Heer sien hom altyd. Ja, ek roep die aandskemering as getuie en die nag en wat dit omsluier en die maan as hy vol word, dat julle trap vir trap sal ontwikkel. Maar wat bekeer hulle dat hulle nie wil glo nie? En wanneer die Koran aan hulle voorgelees word, val hulle nie in prostrasie neer nie. So this is part number 14 out of 15 areas of prostration in the Quran, and we just got one more left, which is in chapter 96, and let's do the prostration here now. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Inteendeel, die ongelowiges verloon dit, maar Allah weet wat hulle verberg. Kondig vir hulle dus 'n smartlike straf aan, behalwe die gelowiges wat goeie werke doen, vir hulle is daar 'n oneindige beloning. Asseblief mense, please get your free copy of the Quran today. Do not delay. Contact the IDM 0313046883, IPCI 0313060026 or 27, MJC 0216846844606, or this copy where we're reading from Jones Yunus Musadada from Musa's Insurance Brokers, who got for me a free complimentary copy from Muhammad's Hardware, 012-374-6102. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.